Jy weet, vanoggend staan ek op, maar ek is lekker vrot van die verkoue. En nou dink ek by myself, joh, wat kos medikasie jou nie? As jy nie 'n medies het nie, wat kos dit jou nie? Net as jy dink aan, as jy moet dokter toe gaan, 'n dokter se konsultasie is klaar R600. Is jy voorbereid vir dit? Ek was met 'n paar jaar terug was ek nie voorbereid vir sulke goed gewees nie. Dit het ons geforseer om ons medies te kanselleer, en want daar was nie finansies gewees nie. So op die einde van die dag toe moes ons alles kontant betaal. Maar dit ruk 'n mens se sak, want jy het nie altyd daai geld nie. So comment fondse en ek stuur vir jou die details.